Klim terug in die boot. Dit is wat Jesus eintlik vir Petrus sê in Matteus 14. Baie mense sê as jy saam met Jesus wil wees, klim uit die boot uit. Maar dit is tog interessant in Matteus 14 dat Petrus Jesus eintlik versoek as hy Jesus op die water sien loop. As u is. Dit klink soos Matteus 4, daar waar die bose ook vir Jesus versoek het. Dis presies dieselfde woorde. Petrus toets Jesus en dan sê Jesus vir Petrus, kom. En hy kry so 'n bietjie geloop op die water, maar dan trap hy gate in die water en hy sink en Jesus tel hom op en raas met hom oor sy klein geloof. En dan doen Jesus 'n merkwaardige ding. Hy tel hom terug in die boot en daar in die boot vind 'n erediens plaas as jy wil. Daar aanbid almal vir Jesus. Geen wonder nie dat die vroeë kerk nie die water nie, maar die visserskuit as 'n simbool gebruik het. As jy saam met Jesus wil loop, moet jy weet wees waar hy is. Hy is op pad na die boot toe. Hy is op pad om die storm te bedaar en almal aan boord veilig te kry. Dus klim van die water af, klim terug in die boot. Daar is Jesus. Daar is jy op jou veiligste. Daar kan jy voor hom buig en hom aanbid. Doen dit vandag. Wees in Jesus se nabyheid. Hy is op die vissersboot, daar waar hy aanbid word saam met die res van sy kerk.